As ons na die inligting op die skerm kyk, sal ons sien ons het 'n paar kolomme met verkope of uitgawesyfers van 'n sekere persone, 'n ID-kaart, 'n streek waarin hulle werk, 'n departement waarin hulle werk en dan die uitgawes vir daardie betrokke departement. Een van die dinge wat ons graag met hierdie data sou wil doen is om dit te sorteer, of volgens die naam of departement of in watter formaat jy dit ook al sou wou hê. Een van die belangrike dinge om altyd te onthou in Excel is om te verhoed om enige oop rye of kolomme in jou data te hê. Ons het in die gewoonte verval om ons data so te manipuleer of dit mooi te laat lyk deur oop rye en kolomme in te sit. Dit raak 'n groot probleem wanneer ons later by pivot tabelle kom en as ons dalk soos nou data wil sorteer. Want onthou, as ek 'n oop rye in my data het, kom ons doen dit. Ek gaan na rytjie 11 toe. Ek gaan druk my delete knoppie of ek vee dit uit. As ek hierdie data sou sorteer, sal die sortering stop waar die oop ry is. En ons wil graag hê die sortering moet al die data bevat. So, die beste manier is om van die begin af te sorg dat ek nie oop rye en kolomme het nie. As dit wel die geval is dat my data soort van skoon is dit baie eenvoudig. Ek hoef net een selletjie te kies binne die data. Ek hoef nie al die data te gaan kies en dan te sê sorteer nie. Ek kan letterlik in 'n selletjie klik. As ek byvoorbeeld per departement wil sorteer, kan ek enige selletjie in die departement klik. Ek gaan na data en dan gaan ek hier na die deel toe wat sê sort and filter. Hier het jy 3 knoppies, A tot Z, Z tot A en dan die sort knoppie. As dit net een kolom is waarop jy wil sorteer, gebruik die A tot Z of Z tot A. Byvoorbeeld ek wil net departement, ek klik enige plek in departement, ek gaan A tot Z. Ek doen dit 'n quick sort, 'n vinnige sortering op een kolom. As ek hierna byvoorbeeld per streek wil sorteer, sal ek in streek 'n selletjie selekteer, A tot Z en daar het ek per streek. Maar wat doen ek nou as ek per streek per departement wil sorteer? Jy kan in streek klik, A tot Z, en my logika sê, kom ons gaan en ons kies departement, ons doen A tot Z. Dit is tog wat ek wil hê, eers streek dan departement. Ongelukkig werk dit nie. Ek sal doen net een kolom op 'n slag en die een vervang die ander een. As ek op meer as een kolom wil sorteer, kan ek enige plek in my data selekteer en dan gaan selekteer ek die sort knoppie en ek kry meer opsies. In die eerste geval maak seker dat hierdie geselekteer is. Dit beteken my data het opskrifte ja. Hoekom sou ek dit doen? Want as ek dit aansit, sal ek hier die kolom name kry wat ek kan gebruik om te sorteer. So nou moet jy net die volgorde korrek kies. Eerstens wil ek per streek en daarna per departement. So al wat ek dan doen, ek add a level. Hy gee weer vir my dieselfde opsies en ek sê nadat jy streek gesorteer het, sorteer dan vir my per departement. OK knoppie, daar het ek presies waarna ek gesoek het. Per streek en binne elke streek per departement. Net hierna gaan ons kyk na 'n opsie wat ons noem subtotaal data, waar ons outomatiese berekeninge kan doen nadat ons data gesorteer het. So kyk gerus na die volgende video.